wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wachten wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Sonde is ernstig. Sonde en sonde se effek is eg. Ons raak partytjie verward. Ons dink, 'n mens is goed en hy word goed gebore of sy word goed gebore en dan doen hy mens sonde en omdat jy sonde gedoen het, dan word jy 'n sondaar. Die Bybel praat eintlik anders daaroor. Die Bybel praat daaroor dat van die oomblik af wat jy gebore is, is in die ou vertaling in sonde ontvang en gebore, is jy reeds 'n sondaar en omdat jy 'n sondaar is, het jy altyd hierdie geneigtheid tot die sonde en die effek daarvan in jou lewe is eg. Party mense sit en dink en sê, weet jy man, ons doen 'n sonde en niemand anders weet daarvan nie en dit is net hier in my, maar weet jy, daardie sonde wat net jy van weet, daardie sonde gaan sit in jou gedagtes. En daardie gedagtes maak jy plek voor in jou waardes. En daardie waardes maak jy plek voor in jou identiteit en hoe jy oor die lewe dink en jou lewensfilosofie. En uiteindelik het daardie sonde 'n gevolg op wie jy is, hoe jy dink en hoe jy in die lewe is en dan kom dit altyd maar altyd terug na jou toe. Om met sonde te speel is soos om 'n liniaal te vat en druk hom teen jou gesig en dan buig jy hom. Jy dink dalk hoor hierso daar is geen gevolg nie, maar een of ander tyd skiet hy terug en dit slaan jou in die gesig. Sonde is eg en die effek van sonde is eg en die effek van sonde is nie lewe nie. Die effek van sonde is dood. Die effek van sonde is gebrokenheid. Die effek van sonde is geweld. Die effek van sonde is verdeeldheid, twis, naaiwer, haat. Die effek van sonde het daadwerklike invloed op jou, jou verhoudings en hoe jy in die lewe staan. Dit is daarom ongelooflik belangrik dat jy in jou lewe jou sonde sal konfronteer. Daar is baie mense wat op verskillende maniere van die sonde wegskram. Ons kan vir ons sonde een mooi baadjie aantrek en daarvoor een goeie verskoning kry. Ons sê maar ons is ook maar net mens, of ons het een rationalisatie, of ons wil dit verklein en sê, dit is nie te erg nie. Dan is daar ander baie meer gesofistikeerde manier. Mense sal byvoorbeeld die bestaan van God ontken, want sodra God nie bestaan nie, dan is daar nie meer iets soos reg en verkeerd, sonde of nie sonde nie. Of ons sal sê, weet jy wat? Ons is die produk van evolusie, of ons is die produk van sosiale prosesse, of ons is die produk, en wanneer ons net die produk van ons verlede is, dan beteken dit, ons het nie 'n sê daarin van hoe ons is nie, ons het nie 'n verantwoordelikheid daaroor nie, so ons negatiewe gedrag, ons kriminele gedrag, ons sonde gedrag, is eintlik nie sonde nie. Dit is net 'n swakheid wat met sielkunde of terapie of wat ook al reggestel kan word. So steek ons sonde weg. Die werklikheid van die lewe is, daar is reg en verkeerd. Daar is sonde en goed. Toe God geskep het in Genesis 1, het hy vir alles 'n plan gegee. Daar is niks wat God geskep het wat nie planmatig geskep is nie. Die aarde het 'n plan waar volgens dit werk. Die natuur het 'n plan waar volgens dit werk. Jou menslike liggaam het 'n plan waar volgens dit werk. En dan is daar ook daardie dieper plan in die koninkryk wat sê, toe God het gemaak het, toe was dit goed. En die sonde het dit kom deur mekaar krap. Daarom beteken dit, dat wanneer die sonde jou lewe konfronteer, jy terugkeer na dit wat goed is, terugkeer na hoe God dit bedoel het om te wees. En dit word 'n mens se lewensywer. Die probleem van sonde is, jy is so daarvan betrek, dit is so deel van jou DNA, dat jy uit jouself dit nie kan konfronteer nie. Baie keer dan probeer mense om net met wilskrag beter te lewe, net met wilskrag te los dit wat sondig is. En dan word hulle telkens teleurgestel. Dit bewys net dat sonde en om sonde reg te stel, vat baie meer as wilskrag. Dit vat die bloed van Christus. En voordat jy nie ergens 'n oomblik het, wat jy volledig met die kruis van Christus, die bloed van Christus assosieer,
as de ware in Christus ingeplant word nie, sal jy hierdie sonde in jou leven nie oorwin nie. Wil jy prakties word, dink jy dit is net een stuk theorie? Gaan kyk maar na die navorsing uit verslaafdes. Meer as 95% van alle verslaafdes wat het recht kry om die verslaving te boven te kom, getuig daarvan dat hulle een of ander religieuse ervaring gehad het in hierdie proces van behandeling. Want dit is daar waar die vrymaking kom van die sonde wat jy bind, wanneer jy voor die kruis van Christus gaan sit. Moet vir geen oomblik dink dat dit sonder die werk van die Heilige Gees gebeur nie. Want jy sien, sonde het 'n manier om terug te kom, versoeking het 'n manier om jy altyd te bekruip, dit is altyd nie daar, en daarom, as mens in hierdie prosesse van om die sonde afstand doen, moet jy bewus raak van wat die Gees in jy doen, en in die eerste plek, dit is die Gees wat jy na die kruis toe lei, dit is die Gees wat maak dat jy kan internaliseer wat met die kruis gebeur, om die kruis te kan associeer, en dan is dit die Gees wat jy lei op die pad van heiligmaking. Sodat jy nou uit dankbaarheid dat die sonde afgelê is, heiliger kan leef soos God het bedoel het om te wees. Dis wat goed beteken, soos God het bedoel het om te wees. Van Genesis 1 af lees ons dit. En daarom rig jy jou lewe nou in, jou gedagteslewe, jou optredelewe, jou gesinslewe, jou werkslewe, jou vriendskapslewe, rig jy jou lewe in na dit wat goed is, soos God het bedoel het van die begin af. Maar daar gebeur iets meers in jou. Jy is nie net tevrede met jou eie lewe nie. Jy wil ook die goedheid van God in jou gesin, in jou gemeenskap laat vorm aanneem. En daarvoor beywer jy jou. Dit is daarom belangrik dat wanneer een mens van die sonde en die sondige kant van ons bestaan af wegstap, jy actief sal werk aan die positiewe vorming wat die gevolg daarvan is, nie net in jou lewe nie, maar ook in die lewe van die gemeenskap rondom jou.